Thema van ons prediking vanmôre staan op en leef. Jesus het na 3 dae by die dood opgestaan en hy het gelewe. Maar by die disippels was dit anders. Hulle was in rou. Hulle was in hulle gemoed begrawe in 'n graf van uitsigloosheid. Jesus was dood. Hulle ly en hulle alles en hulle het niks gehad om oor te lewe nie. Ek kan sê hulle was lewende dooies gewees. Dus wanneer ons iets in die lewe verloor wat vir ons baie belangrik is. Hoeveel keer hoor ons 'n ma sê toe my kind dood is, het ek stukkie vir stukkie dood gegaan. Lewe het alles sin en betekenis vir my verloor. 'n Vriend van my is dood in 'n rooftog, sê die polisieman. Hoe kon dit nie liewer ek gewees het nie, want hy was langs my gewees. Moes ek gewees het. My lewe is stikkend. En ek sien elke keer die toneel vir my lewe afspeel. My vriend is vermoor. Nou gaan ek raak neem. As iemand wie sy vriend dood is. In 'n oomblik van swakheid het ek oorspel gepleeg. En nou kan ek myself nie vergewe nie. Wat sê ek vir my vrou en vir my kinders? Ek kan nie meer in die oë kyk nie. Dit is so was het met Jesus se disippels gewees. Baie van hulle was baie onseker en bang gewees. Ander mense weet ons sal graag wil wraak neem. Almal was in hulle harte dood en dit was swart. Johannes skryf dat die aand aan die Paasondag was, in die gedeelte wat hy vertel. Die disippels was doodbang gewees dat hulle ook soos Jesus doodgemaak sou word. En toe sluit hulle self toe agter slot en grendel. In 'n donker kamertjie sit hulle agter geslote deure, weggesteek van die wêreld. Daar waar hulle nie seer gemaak kan word nie. Dis nie maar ook soos ons partymal nie. Ons is ook baie keer bang vir die wêreld daar buite. Maar bly ons maar liewer binne. Daar in my huis waar ek myself toe kan sluit. Ja, ons is selfs bang om na die huis van die Here toe te kom. Want wat sal mense van my sê en dink as hulle my storie hoor? Dis daarom dat ons hier om onsself bou en ons verskans. Ja, wegkruip agter ons diepste gevoelens. Agter veiligheidshekke en 3 dubbele betonmure. Ons het seer gekry. En daarom trek ons onsself terug. Weier ons om met ander mense kontak te maak. Weier ons om uit te reik na ander. In geval ons dalk wat ons in ons binneste lewe met ander deel. Maar broeders en susters, staan Jesus skielik in die midde van die disippels. Daar in 'n donker kamertjie. Die Here kom deur slotte en mure en grendels, ysterhekke. Hy kom deur die deure waardeur mense wegkruip. En boonop ken hy ook nog elkeen se vrese en hartseer. Ja, broers, is dit die Here weet van die dinge waaroor ons skaam voel en waaroor
ons met niemand kan of wil praat nie. En Jesus groet ons met die woorde, vrede vir julle. Maar 'n doodgewone Hebreëse groet, soos hallo julle, hoe gaan dit? Maar Jesus vra dit 2 maal. Hy beklemtoon dit vrede vir julle 2 maal. Woorde wat vir hulle sê iets van 'n nuwe lewe. Maar wanneer jy die Here in jou lewe toelaat, wanneer jy hoor dat hy vir elkeen van ons hier sê, vrede vir julle, dan begin alles eintlik nie. Want daarmee laat die Here jou opstaan uit die dood. In die donker, met deure gesluit, en die vensters dig toe, sê Jesus, vrede vir julle. Staan op tot 'n nuwe lewe. Hy openbaar aan Petrus wat gemaak het asof hy die Here nie geken het nie. 3 maal gesê het, maar ek ken nie maar nie. Aan Johannes en Jakobus, mense wat vol van homself was. Hy doen dit aan elke disipel wat weggehardloop het, toe hy hulle die nodigste gehad het aan die kruis. Ja, so kom Jesus na mense, sondige wesens, mense met foute. Hy gaan na die suksesvolles. Hy gaan na die mense met gebreke, mense wat seer gekry het. Mense wat die diepste littekens van die wonde aan hulle saamdra. Ja, dit wat hulle langs die pad opgedoen het. Hy kom na sondaars, prostituie, dwelmslawe, straatkinders, stroomvoëls, mense wat honger is. Dus Jesus het vir sy disipels daardie Sondag aan gewys, dat hy juist ook na hulle toe kom. Hy het sy eie littekens ook met hom saamgedra. Hy het die tekens van sy dood aan sy hande en aan sy sy gedra. Hy het vir ons en die disipels kom wys dat hy ook ons seerkry ken. Hy het vir ons kom wys dat hy nie mense een kant toe stoot as hulle foute maak, as hulle sonde doen. Mense wat self 'n klomp littekens en seer kry, saam met hulle dra. Toe die Here dit doen, toe gebeur daar iets in die disipels. Ja, hulle begin inderdaad om te leef. Ons sien hoe wanhoop verander in hoop. En ons sien hoe die blydskap in hulle harte begin opwel. Toe blaas Jesus oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Ja, in Genesis lees ons hoe God die asem van lewe oor die mens geblaas het. Hier is presies wat hier gebeur. Die Here laat dooie mense lewe, mense wat geestelik dood was, opstaan. En hy gee hulle die moed om voort te gaan, om te lewe. Hy gee vir hulle die Heilige Gees. God, wat die pad saam met ons loop, wat ons die krag gee om die lewe te kan aangaan. En dit is wat vandag met ons gebeur, broers en susters. Die Here sê vir elkeen van ons, met ons littekens, met ons foute, met ons sonde, vrede vir julle, en ontvang die Heilige Gees. En as ons voel dat ons krag kry vir vandag en môre, ja, as ons voel hoe die spooke van gister en eergister nie meer so baie saak maak nie, hoe soos is dan, stel die
Gees van God elkeen van ons in staat om vorentoe te beweeg. Ja, agter ons geslote deure uit te kom en die lewe in die oë te kyk. Toe Jesus nie lewe aan sy disippels gegee het, los hy nie daar in die donker kamer toe. En hy sê vir hulle om juist daar uit te gaan, en hy stuur hulle uit met 'n opdrag. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. As julle vir die mense sondes vergewe, dan word julle deur God vergewe. Hoor ons broers, is dit wat Jesus vir ons sê. Dieselfde ding as wat hy sê, nadat hy vir ons die Onse Vader geleer het. As julle ander mense vergewe, dan sal ons Hemelse Vader julle ook vergewe. Jesus stuur sy disippels die wêreld in om nuwe lewe te verkondig. En hy moet die storie van Jesus aan almal vertel. Vertel dat Jesus aan die kruis gesterf het, dat hy littekens aan sy liggaam dra, dat ons met ons eie littekens, ons eie seer kry, ons eie skaam kry, weer kan begin lewe. Ja, en hy sê, soos van die Vader julle vergewe het, dat julle mekaar ook vergewe. En dis die opdrag van die Here vir my en jou gee vandag. Hy sê vrede vir julle en ontvang die Heilige Gees. Gaan uit aan die wêreld en verkondig die ware vrede. Gaan wys die wêreld wat vergifnis is. Gaan wys vir die wêreld wat dit beteken as die Messias aan die kruis sê, Vader vergeef hulle wat hulle weet nie wat hulle doen nie. As hy opstaan uit die dood en sy disippels leer om nie wraak te neem nie, om nie rusie te maak nie, maar om die woord van vrede te gaan verkondig. Vertel ons van die ma wat haar kind verloor het, dat die Heilige Gees die salf is, wat diep en seer wonde gesond maak. En vertel vir daar die polisieman wat skuldig voel, omdat sy vriend dood is, en hy lewe, dat God weet wat hy doen. Vertel vir daar die een wat oorspel gepleeg het, en nie weer weet hoe om verder te gaan, dat hy in Christus Jesus sy mense in die oë kan kyk. En sê die Here het my vergewe, vergewe my ook. Vertel vir daardie een wie se vriend verloor is, dat ons nie mag oordeel nie, dat ons die wapenrusting van God moet aantrek, wat hy ons gee. Die waarheid is gordel om die heupe, vryspraak as borsharnas, bereidheid om die evangelie te verkondig, as skoene aan die voete, geloof as skild in die hand, verlossing as helm, en die woord in die hand, want dit is die swaard van die Gees. Vertel vir die mense wat saam met jou lewe, met wie jy te doen kry, dat Jesus mense opgewek het in die dood. Dat hy ware vergifnis gebring het. Vertel vir hulle wat agter slot en grendel toegesluit lewe. Dat hulle kan uitkom in die lig van die waarheid. Want Jesus Christus kom deur deure om vrede in harte te bring. Dit is my en jou opdrag om te gaan vertel aan elkeen wat ons teekom. Want Jesus het een Sondag aand
toe die son al gesak het hy deur 'n toedeel gekom en vir bange moederlose mense weer moed en vreugde gegee. Hy het mense wat skuldig en bang gevoel het 'n nuwe lewe gegee. Nuwe asem, die asem van die Gees oor hulle uit te blaas, sodat dit hulle in besit kon neem, hulle lewe kon beheers. Toe het hy hulle uitgestuur, en die deure van hulle harte oopgesluit, sodat hulle die blye boodskap kan verkondig. Broers en susters, die Here het deur ons, my en jou toedeel het gekom, verby ons littekens en seer kry, ons hartseer, ons vrees, ons bitterheid, en hy het vir ons die Gees kom gee, sodat ons nie verlore kan gaan, maar nou reeds kan begin lewe. Maar hy het ook deur die Gees die deure van my en jou harte oopgesluit, sodat ons sonder om bang te wees, sonder om te vrees, ja, vreesloos, dit in die wêreld te gaan verkondig. Amen.